Ja, kom terug by Super Rugby. Jana, wat sê die mense daar op die sosiale media? Kobus, die mense is baie besig. Ons gaan nou 'n bietjie 'n kykie gee wat die mense sê op Facebook, maar wat ek gedoen het vandag is ek het kyk, mense moet gaan kyk na positiewe uit 'n slegte saak uit. So ek het deur daai wedstryd gegaan en ek het 'n bietjie gekyk wat se positiewe dinge kan ons kry uit hierdie wedstryd uit. So ek het gedink ons moet dit net deel met die mense. As hy daar is hy vir jou, Kobie, terug na julle manne toe. Is daai, dis die positief van die wedstryd. Dit ek het nogals lank gesoek, maar dis wat ek vir jou gekry het vandag, Kobie. Maar gelukkig is daar iets positief, ek moet hom. Ja. Ons moet daar maar kyk mens kan lag of jy kan huil. So kom ons lag maar.